Goeiemôre geseëndes. Ek is pastoor Johan. Dis vandag Vrydag, die 10de April 2026. En ek wil graag vanmôre met julle 'n stukkie deel. As jy 'n lemoen vat en jy druk daai lemoen, wat kom daar uit? Daar kom lemoensap uit. Dan gaan die pineappelsap uitkom, of appelsap nie. Daar kom lemoensap uit. Dit wat jy, die vrug wat dit is die sap wat dit gee. Nou luister hierso vanmôre, ek lees vir ons 'n stukkie uit Galasiërs 5 uit. Maar ek wil spesifiek fokus op vers 22 en luister mooi wat sê hy. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Let wel, hy sê die vrug van die Gees. Hy sê nie vrugte nie, meervoud nie. Vrug. So dis een vrug wat al daardie eienskappe besit. Nou baie kere gaan ons deur dinge wat ons bietjie skaaf en druk en kneus in hierdie lewe. En dit is nie baie lekker nie. En daai drukproses en skaafproses bring of 'n geur uit ons uit of druk die sap uit ons uit. Jy weet, iemand het altyd die ding gesê, ons is partykeer mooi mense, ons is kinders van die Here, ons het Bybelname, ons is integriteit en al daai fancy goedjies. Maar nou vat jy daai mooi mens en jy sit hom in die middel van 'n verkeersknoop op 'n warm somersdag. Dan hoor jy wat se dinge kom uit daai mens se mond uit. En ek wil vanmôre vir jou vra, as jy deur 'n situasie gaan wat jou druk en kneus, wat kom uit jou uit? Kom hierdie wat ons nou gelees het, dat jy hierdie vrug van die Gees, is dit dinge wat in jou na vore kom? Of is dit dalk miskien dinge wat nie daar hoort nie? Ek wil vanmôre vir jou vra, liewe kind van die Here, en spesiaal ons wat studente is en pastore is en leiers is en aan die leiding van die gemeente staan vanmôre. Ons gaan almal deur situasies wat ons druk en skaaf en wat ons in ongemaklike posisies plaas. As jy 'n muntblaartjie vat en jy vrommel hom so tussen jou vingers, kom daai lieflike muntgeur uit. Jy moet die amandels moet gepers word, of die olywe moet gepers word om daai olyfolie te gee. Wat kom uit wanneer jy deur verdrukking gaan? Paulus skryf, hy sê, ag my broeders, dit louter vreugde as julle in allerlei versoekinge val. Hy sê, moet ek weet dat die toets van julle geloof lydsaamheid bewerk. Hy sê lydsaamheid, so met ander woorde verdraagsaamheid, lydsaamheid. Dan kom hierdie vrugte van die Gees mooi na vore. Wat kom na vore wanneer jy gedruk word? Kom ons bid saam. Here, ek loof U in hierdie oggend dat U met ons is. En Here, maak nie saak waar ons is nie, U kan ons aanraak. Maak nie saak hoe diep ons geval het nie, U kan ons daar kom uithaal. En ek dank U, Here, dat ons vanmôre hier waar ek in my bovertrek sit, weet dat U in beheer is. Here, kom neem ons en kom maak U vrug van die Heilige Gees volmaak in ons liggaam, volmaak in ons lewens. Here, dat wat ons ook al doen, of ons gedruk of geskaaf word, dat ons nog steeds die lieflike geur van Jesus sal laat uitsprei. Ons loof U in die naam van Jesus. Seën elkeen wat hierdie woord luister vanmôre, in die naam van Jesus. Vriende, ek groet u in die lieflike naam van die Here en wees geseënd. Amen.